Nisboere word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere bied my die geleentheid om met kenners soos Alet te praat oor die blomme-industrie. Nou, welkom is Alet. Baie dankie. Ja, dis vir ons 'n redelike vreemde konsep blomme. Ons ken gewasse en veegoed. Maar vertel 'n bietjie, hoe werk die blommebedryf en wat behels dit vir jou dag-tot-dag take? Ek was actually in die skoonheidsbedryf gewees van tevore. Kan sien, daai oogies blink so mooi. So ja, ek het so 3 jaar terug begin met die blomme. Dit was eintlik 'n ja, so 'n passieprojek. Ek het begin eendag, ek het so 80 bolle gekoop en het geplant in my groentetuin. En nie eers gedink om dit te verkoop nie, maar toe dit gebeur, daar was 'n mark vir dit en ja, hierdie jaar het ek soos omtrent 5000 bolle geplant. So ek het bietjie gespring, maar ek het my werk moes los, so ek doen dit nou voltyds. Ja. So jy's regte nisboer, want jy het kleinerig, nisserig begin. Ja, nee, definitief. Maar so tipies nou, wat se ek kan dink as iemand nou kyk, gaan nou baie vra so wat se tipe blomme het Ek fokus jy? fokus in die somer meestal op dahlias. Dan het ek ander fillerblomme, zinnias, Jakob Regop, amaranthus, sulke tipe goed. En dan in die winter is dit meer ranonkels, anemone, So jy kan snapdragons. naby aan 12 maande 'n jaar. Ja, daar is definitief gaps. So ek moet nou begin plant vir die winter terwyl die somer nog in volle swang is. So Ja, dit is moet nog beplan, baie ja. beplanning, ja, om seker te maak alles loop reg en jy het genoeg tyd om jou oeste in te kry. Ja. So, en weer eens, ek ken dit so sleg, die raklewe van 'n blom. Ek weet 'n protea hou lank en 'n orchidee hou lank, maar jou tipe blomme, wat is 'n goeie raklewe? So die raklewe van 'n dahlia is nou nie so lank soos 'n protea nie, maar ek sal sê 7 tot 10 dae. So dit is goed. Daar's verskillende variëteite ook. So die grootes, ons noem hulle dinner plate dahlias. Hou nie so lank soos die kleiner balvariëteite wat ons dit noem nie. So dit hang maar af, maar dit is nie, ja, dis 7 tot 10 dae. Maar as jy 'n tipiese marke ou wat nou droog gemaak het, nou moet hy gaan jammer sê vir sy vrou, of is dit darm 'n ou wat Daar is van hulle. proaktief al wil wit voetjies soek? Ja, ag nee, daar is darm mense wat koop sonder om in die moeilikheid te wees ook. Maar ek doen die pick your own, so mense kom en kom pluk hulle eie Dis blomme oulik, ook. So baie mans kom saam. Ek is verbaas en geniet dit. Stap saam met die vrouens of pluk self ook. Daai is my baie oulik. Ons sien dit al hoe meer met die, ons het dit al met die arbeie gedoen en 'n paar ander goed. Dit voel al spesiaal as jy self kan uitsoek. Ja, dit Okay, doen. en dan gastehuise en seker troues, daai tipe mark. Ja, troues doen ek baie. Ek verskaf meer, soos ek hou maar van die plantdeel. Ek doen troues ook, maar vir my persoonlik is die plant en die boerdeel die lekker deel. Ek sal die blomme afsny en dit vir jou gee. En ek doen 'n paar supermarkte, restaurante, privaat mense, ja, maar baie wholesale sal ek sê, groot maat, sny en lewer af, ja. Wat se wenke sal jy van, of nou, dit kan enige industrie wees, van foute wat jy al gemaak het, oor inligting, marktoeganklikheid, enige iets wat jy kan vir iemand raad gee? Ek dink ek het miskien 'n klein bietjie vinnig te veel geplant. Na 80. Dis menslik, van mens wil mos 80. groei. Ja, en soos ek sê, ek het my werk geskuif, so ek dit maar voluit gedoen. Maar ja, vat jou tyd en groei nie stadig nie. Jy kan go, maar nie te eager wees nie. Ja, Gee jou kyk vingers eers mooi. paraat. Ek raai as die mense kom pluk daar, neem hulle seker baie mooi foto's hier tussen al hierdie blomme En staan. dis teen die berg en teen die Outeniqua berg, so jy is teen die berg en ek het tafeltjies en sambrele, so mense bring piknik. Dis iets 'n bietjie van 'n agritoerisme enkele gaan. En dit is plaas en ek dink mense hou daarvan. Ek was oorspronklik was ek 'n bietjie nervous oor die hele plaas opset en omdat dit nie super fancy met 'n restaurant en goed is nie, maar mense geniet dit verskriklik. Ek dink hulle moet net uitkom partykeer, Ja, ek het 'n hanslam wat daar rondloop met die honde gaan saam en ja, so dit is lekker. Dis 'n verskrik. Dankie. Altyd wens mens met meer tyd, want ek het nog so baie vrae in my kop, maar ek dink al klaar vir 'n kyker op buite het jy nou genoeg saadjies gesaai van Baie ja. dankie. Begin net te doen. Ek dink tipies nou en dit wys jy hoef nie as jy in 'n rigting ingegaan het sê daar is altyd 'n plek vir enigiemand in 'n landbou. Jy het dit nou goed bewys. Ag, dankie So, dankie, baie. Maar dankie vir jou tyd.